Is Hannah op die pad om weer weg te loop? 'n Skokkende diagnose verander Leroux se lewe vir altyd en Bonnie se liefdeslewe sorg vir meer drama as wat sy verwag het. En teen Vrydag wag daar 'n verrassing wat Joe se wêreld op sy kop gaan keer. Ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Die eerste week van Julie bring groot emosies, familiegeheime en onverwagte wendings na binnelanders. Kom ons kyk wat wag vanaf 29 Junie tot 3 Julie 2026. Maandag 29 Junie 2026. Louis en Naomi raak al hoe meer bekommerd oor Hannah se vreemde gedrag. Dit is duidelik dat iets haar pla, maar sy hou steeds haar gevoelens vir haarself. Intussen verlang Hannah daarna om met Nicolette te praat, maar niemand kan haar in die hande kry nie. Die vraag is of Hannah se emosionele worsteling haar gaan dryf om nog 'n drastiese besluit te neem. Dinsdag 30 Junie 2026. Leroux word in binneland opgeneem en ontvang 'n diagnose wat niemand verwag het nie. Die nuus laat sy familie met meer vrae as antwoorde. Hannah besluit uiteindelik om Naomi te vertel wat haar al die tyd so ontstel het. Bonnie deel ook haar opgewondenheid met Surfer Dude wanneer sy hom vertel van 'n moontlike romantiese afspraak met 'n vriend. Woensdag 1 Julie 2026. Kristen besluit dit is tyd om Leroux se biologiese ma op te spoor. Naomi begin egter vrees dat Hannah weer kan verdwyn. Aan die ander kant waarsku Tala vir Bonnie om versigtig te wees. Sy glo Bonnie speel met vuur wanneer dit by mans se gevoelens kom. Donderdag 2 Julie. Luke sukkel om te aanvaar dat Bonnie moontlik met iemand anders uitgaan. Sy gevoelens raak al moeiliker om weg te steek. Daar ontstaan groot spanning wanneer Leroux se biologiese ma en sy aangenome ma mekaar uiteindelik ontmoet. En na dae se onsekerheid vertel Hannah uiteindelik die volle waarheid aan Naomi. Hoekom dink ek hierdie het weer iets te doen met Jackie? Vrydag 3 Julie 2026. Kristen besef uiteindelik hoe ernstig Leroux se toestand werklik is. Die realiteit tref hard en die pad vorentoe lyk uitdagend. Bonnie lees vir Luke die Leviete voor. Wel, lyk my dit het alles te doen met Jackie, want Jackie ontvang 'n oproep wat moontlik groot gevolge kan hê, terwyl Joe die verrassing van sy lewe kry. Dit lyk na 'n week vol emosionele onthullings, familiegeheime en groot besluite in binnelanders. Wat dink julle pla vir Hannah en wat dink julle is fout Leroux? Los gerus julle teorieë in die kommentaar hieronder. Moenie vergeet om die video te like as jy daarvan gehou het nie en om in te teken vir nog binnelanders, Suidooster, diepe waters en nog vele meer se voorskoue nie. Dankie dat jy gekyk het en ek sien julle weer in die volgende video.